Here, stuur u lig en u waarheid, laat die ons lei en bring na u heilige berg en na u woninge. Gemeente, genade en vrede en barmhartigheid van God ons hemelse Vader en van Jesus Christus sy enige gebore seun word aan u geskenk en mag dit ook ryklik vermenigvuldig word deur die kragvolle werking van die Heilige Gees van God. Amen. Ons gaan hierdie diens voortsit deur heerlik hartlik staande saam te sing soos die lied op die bord verskyn. Ons sing die verse heerlik hartlik staande saam. Vind ons skriflesing vanoggend in Esegiël hoofstuk 22. Esegiël hoofstuk 22. En ons gaan saam lees van die 23ste vers. Dit is Esegiël 22 vanaf vers 23. Vers 23 van Esegiël 22 sê, verder het die woord van die Here tot my gekom en gesê, mensekind, sê vir hom, jy is 'n land wat nie gereinig is nie, wat nie reën gekry het in die dag van grimmigheid nie. 'N samenswering van sy profete is in hom, soos 'n leeu wat brul, wat prooi verskeur. Hulle eet die siele op, skatte en kosbare dinge neem hulle weg, die weduwees vermeerder hulle daarin. Sy priesters verkrag my wet en ontheilig my heilige dinge. Tussen heilig en onheilig maak hulle geen onderskeid nie, en die verskil tussen onrein en rein gee hulle nie te kenne nie. Daarby maak hulle oë toe vir my sabbate. Ja, ek word onder hulle ontheilig. Sy vorste is in hom, soos wolwe wat prooi verskeur, om bloed te vergiet, en siele om te bring, dat hulle onregverdige wins kan maak, en sy profete pleister vir hulle met loskalk, deur bedrieglike gesigte te sien, en vir hulle leuns te voorspel, met die woorde, so sê die Here, Here, terwyl die Here nie gespreek het nie. Die mense van die land pleeg geweld en eien hulle geroofde goed toe. Ook verdruk hulle die ellendige en behoeftige en teenoor die vreemdelinge pleeg hulle geweld sonder reg. En ek het onder hulle 'n man gesoek wat 'n muur kan bou en voor my aangesig in die bres kan staan vir die land, sodat ek dit nie sou verwoes nie. Maar ek het niemand gevind nie. Daarom het ek my toren oor hulle uitgegiet,
Deur die vuur van my grimmigheid het ek hulle verteer. Hulle wandel het ek op hulle hoof laat neerkom, spreek die Here, Here. Kom ons verenig in die gebed en dan praat ons met die Here. Ons heilige hemelse Vader, aanbiddelike Here Jesus en tere Heilige Gees van God, ons aanbid U die drie enige God in hierdie oggenduur, want daar is niemand soos U nie. U is hoog en verhewe, ja ver bo wat hierdie aarde kan inhou. U span die aarde uit soos 'n tentdoek. U gebruik die aarde as 'n voetbank. Die hoogste hemele kan U nie bevat nie. En as ons voor U buig, dan buig ons in diepe afhanklikheid, omdat ons ons eie elende, ons eie geringheid raak sien. En as ons voor U buig, dan is ons in ootmoed voor U, want Here, as ons na die nood rondom ons kyk, dan is daar maar een oplossing vir ons, en dit is dat U ons harte sal vervul, dat U ons sal besiel, dat U in en deur ons lewens sal funksioneer. As ons na die nood en die behoefte rondom ons kyk, dan slaan ons ons oë na die berge op, en ons weet ons hulp is van die Here. Daarom buig ons voor U in hierdie oggenduur, omdat ons weet, Here, deur U is alle dinge moontlik. Ek kom bid vir hierdie gemeente van ons, vir elke gesin, vir elke individu, vir elke persoon, klein of groot, oud of jonk, dat U, Here, in ons 'n nuwe werk sal kom doen, dat U diep in ons harte sal kom werk, dat U ons sal verander om gelykvormig te wees aan die beeld van Jesus Christus, dat U ons gemoed sal vernuwe, dat U ons sal omskep en verander, sodat ons 'n lieflike geur vir Christus Jesus sal wees, dat hierdie gemeente in hierdie omgewing en selfs verder sal uitstaan as 'n ligtoring, as mense wat sout en lig is vir hierdie donker wêreld, dat mense getrek sal word om ook hierheen te kom, omdat hulle sê, maar ons soek dit wat die lidmate van daardie gemeente het, dat U ons so sal gebruik. Maar ek bid ook vir elke een se behoeftes. U weet van die uitdagings wat voor elke een is in hierdie tyd waarin ons onsself bevind. Dit mag dalk finansiële nood wees, dit mag emosionele spanning en druk wees waarin mense hulle self vanoggend bevind, weens die aanslag wat ook op hulle lewe is. En ons weet dat U ook U oorneig na die gebed van U knegte wat verlang om U naam te vrees, dat U in hierdie oomblikke ook daardie behoeftes raak sien, terwyl ons staan op die beloftes wat sê dat ons al ons bekommernisse op U moet werp, want U sorg vir ons. Dalk is daar liggaamlike ongesteldhede, wat het ook al mag wees in hierdie oggend, ons bring dit alles na U toe, ons bring dit gesamentlik as 'n gemeente, en ons lê dit aan U voete neer, en ons vra, dat U U hand op ons sal hou. Ons dink in hierdie week vorentoe, aan die dienste wat Sondag, Dr. Andre wat hier by ons gaan wees, sal U hom reeds al ontmoet, sodat hy ook Sondag vir ons sal sê, so sê die Here. Ons dink aan vanaandse geleentheid, die waarskuwing rondom ongehoorsaamheid. Ag Here, berei ons harte voor om daardie woord ook te ontvang, en dat U ook so met ons elke een sal wees. Ons eer U vir die kindertjies, vir die sonnaarskool, vir die kinderkerk, vir elke een wat op een of ander manier in hierdie gemeente ook diensbaar is. Ons gee aan U die lof en die eer en die aanbidding van ons harte. Amen. Vriende, die 30ste vers wat ons gelees het, vra hierdie vraag dat God 'n man gesoek het om 'n muur te bou en dan ook om in die bres te tree, om voor hom te staan.
En ek wil dan by hierdie geleentheid met u praat onder hierdie tema, 'n man in die muur, die verlange van God, 'n man in die muur. Dit was in hierdie tyd van wetenskaplike vooruitgang dat koning Hiskia 'n masjien ontwerp het deur sy wysheid en insig wat die Here ook aan hom gegee het, wat ons in Engels na verwys as 'n catapult of soos ons maar in Afrikaans sal sê net 'n groot ketty. Dit was die vooruitgang in daardie tyd om hierdie wetenskaplike vooruitgang te hê juis op militêre gebied, maar soos dit met enige ontwikkeling is, gebeur dit dat die vyand ook later hierdie einste tegnologie in die hand kry. En so het dit gebeur dat die verdraagsaamheid van God opgeraak het, 'n limiet bereik het, rondom die ongehoorsaamheid en die lewe van Israel en hulle onreinheid en hulle onheiligheid. En hierdie limiet het veroorsaak dat God sy profete opgeroep het om hierdie land, die nasie van Israel te waarsku. En kon hulle die perderuiters uit die noorde uit hoor aankom, die gedreun van hulle hoewe op die grond, soos die oordeel van God naderkom, om uitvoering te gee aan die grimmigheid van God. Hy het hulle immers gewaarsku dat hulle moet kies, die seën of die vloek. En as hulle in ongehoorsaamheid val, dan sal hy hulle wegvoer. Dieselfde land wat hy aan hulle beloof het, wat oorloop van melk en jenning, hy sal hulle daar uithaal wortel en tak, as hulle in ongehoorsaamheid leef. En so vertel die geskiedenis, sowel as die Bybel vir ons, dat koning Nebukadneser, nadat Samaria, die noordelike stede, alreeds in ballingskap weggevoer was deur die Assiriërs, het die Babiloniërs oorgeneem en ook hulle laar rondom Jerusalem getrek. En as jy jou ore spits en luister, dan hoor jy in die verte die geluid van 'n catapult wat besig is om losgelaat te word, om teen die mure van Jerusalem te hamer, om Jerusalem binne te dring. Die dreuning wat veroorsaak is soos hierdie mure bewe en dreun. Ja, Jerusalem het mure rondom hom gehad, om die inwoners te beskerm, maar hou na hou het hierdie mure getuister. Die vrees wat daar binne so 'n stad moes geheers het as gevolg van hierdie dreuning, as gevolg van die geluid van die perderuiters en die geskreeu van die krygsmanne. Maar daardie groot klippe wat afgevuur is soos projektiele teen hierdie mure moes vreesaanjaend gewees het, maar die mure het nie net in duie gestort nie, maar hou vir hou het hulle gekom teen die mure en uiteindelik 'n kraak in die muur veroorsaak. En ewe skielik is daar stilte. Ewe skielik word die aanslag op hierdie mure tot halt geroep. En dalk het dit vir die inwoners gemoedsrus of vrede gebring. Dit lyk vir my hulle het opgehou. Net om later te verneem dat al hierdie catapults, al hierdie ketties nou gerig is op hierdie een kraak in die muur, om 'n skeur in hierdie muur te veroorsaak, om 'n bres daar te bring. Dis waarna ons verwys, 'n bres in die muur is 'n skeur, is 'n kraak wat veroorsaak is, wat groter skeur en groter breek, sodat die vyand daardeur binne kan dryf. My vriend, as ons omstandighede in oënskou neem, as ons die elende van ons mense sien, die toestand van ons land, die toestand van die kerk in die breë, die toestand en kondisie van gesinne,
dan kan ons niet anders als om te erkennen. Daar het krake, daar het gaten in die muren gekomen. En God zoekt vanochtend een man, een vrouw, een sien of een dochter, een oom of een tannie, om in hier die brees te kom tree, daar waar die vijand in zal storm, om te slag en te verwoes, om verwoesting te saai, God zoekt iemand, hij kijkt vanochtend naar Wonderboom gemeente, voor iemand om hand op te steek, wat gaan jij doen? Als je die gedrieën van die vijand hoor aankom, gaan jij weghardloop, gaan jij wegkruip, of gaan jij tussen God, wat sy oordeel gaan uitgiet, en die mens kom staan, om voor God te kom staan, die een wat sy oordeel gaan uitgiet, en sy grimmigheid. Een land kan niet in ongehoorzaamheid leef, een land kan niet in ongerechtigheid en in onheiligheid en in onreinheid voortblij leef, en denk hulle sal ongestraf bly nie. Dalk voor een tijd onder die verdraagzaamheid van God, maar die beker van sy toren loop al oor, weens die ongehoorzaamheid en weens die onheiligheid van een land. Jou land het jou nodig, jou kerk het jou nodig, jou familie het jou nodig, om vanochtend een positie in te nemen, om in die brees te kom staan, om voren toe te treden. Daar wordt naar niemand anders gekeken als naar jou. Jij is die persoon wat God in gedachte heeft. Jij is die man, jij is die vrouw wat in die brees moet kom treden. Maar als ons hierdie gedeelte bestudeer, dan sien ons, wat is die oorzaak dat het in die eerste plek nodig is, dat een man of een vrouw in die brees moet kom staan. In Jesegiel 22 vers 24 tot 29 word de beskrywing gegee aan Jesegiel. En daar wordt al die facetten van een land genoemd. Vers 24, al die rolspelers, niemand wordt gemist nie. Vers 24 praat van die land. Vers 25 van die profete. Vers 26 van die priesters. Vers 27 van die vorste. En vers 28 is hy weer terug bij die profete. En vers 29 praat van die mensen van die land. Vers 24 dan, sê die land is onrein. Dit wat goed en mooi begin het, dit wat rein begin is, het onrein geword. Israël wat een ligtoring vir die wereld moest wees, het net so donker geword soos die mense rondom hulle. Israël wat het draar van die evangelie, van die goeie nuus moest wees, dat die Messias gaan kom. Hulle is vastgevang in afgoderij. Israël, wat een veilige haven verwees en wederweer moest wees, het die huise van die wederwees opgeëet, het verwoesting onder hulle gesaai, het verdere verdrukking op hulle toegepas. Israël, wat die vreemdeling in sy poorte moest verwelkom, het die vreemdeling onderdruk. Israël, wat vir God een heilige nasie moest wees, het in onreinheid en in onheiligheid verval. God het zelfs die reën van hulle af weggehou. Hy het die reën nie op gereelde tye gegee nie, dat daar somtijds droogtes was en ander kere oorstromings was. En steeds het hulle nie na God geluister nie. Die profeet Jesaja profeteer en sê, waar wil julle nog geslaan word? Waar moet God nog sy oordeel oor julle uitgiet? Wanneer gaan julle ore oopgaan om te luister? Die land is onrein. Vers 25 praat van die profete as sielevreters,
wat een geweldige, harde uitdrukking uit die mond van God, soos wat hy dit aan Esegiel weergee, die profete, die mense wat moet sê, so sê die Here, het sielevreters genoem, hulle word vergelyk met brullende leeuws, leeuws wat brul, hulle sê, so sê die Here, hulle brul oralste, maar hulle eindelike intentie is soos om een soos een leeuw te verskeer, en met hulle oratorskap kry hulle baie mense wat achter hulle aanloop, maar eindelijk is hulle daar vir hulle eie maag, vir hulle eie begeertes, om soos een leeuw sy honger te bevredig, so loop hulle achterna mense aan, en sê, so sê die Here, terwyl die Here nie gepraat het nie, terwyl hy geen profesie gegee het nie, sê hulle, so sê die Here, om eindelijk hulle eie sakke vol te maak, die eie buit wat hulle wil versamel, skatte, geld, finansiële win, dis wat hulle soek. Vers 26 praat van die priesters, dis nou diegene wat in die amp staan, hulle verkrag God se wet. Hier word 6 dinge genoem, sy priesters verkrag my wet, hulle ontheilig my heilige dinge, tussen heilig en onheilig maak hulle geen onderskeid nie, en die verskil tussen onrein en rein gee hulle nie te kenne nie, daarby maak hulle hulle oë toe vir my sabbate. Ja, en dan hier die conclusie, ek word onder hulle ontheilig. Hulle verdraai Godse woord om by hulle te pas, om by hulle sienings in te skakel, sodat hulle voordeel kan trek uit mense, sodat hulle uit hulle kan wen. Hulle maak nie onderskeid tussen wat reg of verkeerd is nie, sodat mense van hulle sal hou, sodat hulle aangenaam sal wees. Soos hulle ons sê, dis 'n lekker dominee daai. Dis 'n lekker dominee. Hy doen dinge saam met ons. Hy's 'n mens, 'n mens. Dis wat hierdie priesters gedoen het. Hulle die volk nie op hulle ongeregtigheid gewys nie, maar eerder saam met hulle beweeg in ongeregtigheid. Dan sê vers 27, die vorste vergiet bloed. Waarom? Ook vir hulle eie gewin, vir dit wat vir hulle belangrik is, dit gaan oor hulle self, die vorste is nou natuurlijk niemand anders, as die politieke lei nie, dis die vorste, dis die owerhede, dit word hier in hierdie verse in Esegiel 22 vir ons beskryf, dis niks anders as onregverdige bonusse, uitbuiting van die armes, verontagsaming van wette, oneerlijke transacties, geld onder deur die tafel, omkoopgeskenke, dis hoe die politieke lui van hulle dag was. Dan in vers 28 is hy weer terug by die profete, wanneer hulle sê, wanneer hierdie gedeelte sê, dat hulle maak die gate, die krake in die mure toe met loskalk, makkelike oplossings, 5-punt planne, om al jou probleme te laat verdwyn, dan voorspel hulle leens deur te sê, so sê die Here, Here, hulle het hierdie loskalk wat hulle nou in die mure instop, waar die krake veroorsaak, in plaas daarvan om voor God te kom staan en in die bres te tree, vat hulle loskalk en druk dit daar binne en dink dat dit die vyand buite sal hou. Maklike oplossing kies, quick fixes. En dan vers 29 praat van die mense van die land, hulle pleeg geweld, hulle eien geroofde goed toe. Dit praat van bedrog, dit praat van die feit dat hulle steel en die omgele gewete plale nie eers, as hulle gesteelde goed dalk sou neem nie, dit plale nie, geen morele verpligting teenoor die ander een nie, teenoor die vreemdeling pleeg hulle geweld, hulle doen wat hulle wil. Ek kan nie anders as om hierdie gedeelte te lees, hiervan af vers 23, toe die Here aan Esegiel hierdie woorde gesê het om in te sien, dat hierdie gedeelte is nommerpas, nommerpas vir Suid-Afrika in 20
20. Wat rondom ons gebeur, wat in ons land gebeur, op die politieke grondgebied, die onderduimse transacties, die bedrog wat plaasvind, die dinge wat om ons gebeur, soos in hierdie gedeelte, soos daar gepraat word van die vorste, en dit wat hulle doen, hulle bou miljoene rande se aanbouwings aan hulle eie huise. Die een minister word na die ander minister afgedank, en dan kry hy 'n golden handshake van miljoene rande. As dit nie die SAIK wat bykans 400 miljoen rand in die rooi is nie, dan word daar treine gekoop wat nie eers op die treine kan, op die spore kan ry of onder die brug deur kan kom nie. Dan word daar tenders van wapentransaksies op een of ander manier uitgereik en geknoei en geld wat wegraak. Dan word daar oor die 500 biljoen rand geleen en as jy weer hoor is die geld maar net weg. Die omkoopgeskenke, die bedrog, die geweld wat daar plaasvind, die onderduimsheid wat in die land plaasvind, van die vorste, van diegene wat oor hierdie land heers. En weer eens, jy moet toch in jy gemoed mooi onderskeid tref tussen politiekery, waarmee ek nie besig is nie, maar om die ongehoorsaamheid en bedrog van 'n land uit te wys, is 'n predikantse verantwoordelikheid. Ons praat nie partye, ons praat nie rasse, ons praat nie diskriminasie nie, ons praat wat is reg volgens God se woord. En as ons hierdie dinge in oënskou neem, dan pas hierdie gedeelte nommer pas. Maar wat van die geestelike leiers, wat die volk, wat die mense van die land in duisternis hou, wat met mooi praatjies praat, hulle het al die regte woorde, hulle het al die regte terminologie wat hulle gebruik, hulle is goed geleer op teologiese gebied, maar hulle hou die mens in duisternis, hulle verkondig nie die evangelie van Jesus Christus en van hom as gekruisigde nie. Hoeveel bejaarde mense het al in die evangelies gereformeerde kerk aangekom en gesê, dis die eerste keer in hulle lewe dat hulle die boodskap van wedergeboorte hoor. Dan vra ek myself die vraag, wat het die geestelike leiers hulle hele lewe vir daardie mense verkondig, as hulle nie oor Jesus Christus en hom as gekruisigde gepreek het nie? Wat het hulle die mense dan mee besig gehou? En as hulle dalk nog die naam van die Here Jesus in hulle preke noem, dat hy die gekruisigde is, waarin jy jou geloof en vertroue moet sit vir saligheid, dan is daar gewoonlik nog 'n plus en 'n minus daarby. Ja, maar jy moet dit ook doen, en jy moet hierdie ding ook doen, en die genade van God maak geen draai in hulle boodskappe nie, want dis alles oor wat jy moet doen, en net nog wette, en net nog dinge wat op mense gelaai word. Ja, Jesus Christus, maar onthou, jy moet ook gedoop word. Ja, deur Jesus Christus, maar jy moet ook op 'n Saterdag kerk toe gaan. Ja, die Here Jesus, en nog dinge. Die Here Jesus is nie die al vir mense nie. Vir hulle is hy nie die weg, die waarheid en die lewe nie. Hy is die weg, plus nog ander dinge, saam, dan kan dit die lewe vir hulle wees. Die geweldige inkonking van die Christelike context daar buitenkant, van die kerklike klimaat. So ruk terug, hoor ek oor die radio van iemand wat sê, daar by hulle is dit so belangrik om die evangelie van Jesus Christus te verkondig. Nou wag ek om te hoor, wat is hierdie evangelie waarvan hulle praat? Vernuwing en beskawing, sê hy toe. Dis die evangelie, dat daar vernuwing en beskawing moet kom. Dis 'n soort sosiale evangelie, wat ek sommer die sopkombuis evangelie noem, om op die voorgrond van al die politieke kwessies te wees, om op die voorgrond van die rasse kwessie te wees, om op die voorgrond van al hierdie dinge te wees, behalwe die roeping waartoe God ons geroep het, en dit is om die evangelie van Jesus Christus te verkondig, wat jou verlos van die hel, van die toren en die oordeel, om jou die ewige lewe in Christus Jesus te gee. Maar in hierdie context in Esegiël was dit ook so. Hulle het nie die
evangelie van Jezus verkondig nie, want dit zou een slechte smaak in die mense se monde gegeet. Hulle wou eerder een positieve boodskap verkondig het, nie hierdie boodskap van dood nie, nie hierdie boodskap van een gekruisigde koning nie, nee. Hulle wou mense eerder goed praat, in hulle gehoor streel, dis wat aan die orde van die dag is, hoe om jou leven ten volle te geniet, hoe om jou tyd reg te spandeer, hoe om jou volle potentiaal te bereik, hoe om gelukkig te leven. En Jezus en hy as gekruisigde, wat jou verlos van een soal riekende verdoemenis, maak geen draai in hulle theologie nie. Hulle verdraai Godse woord, hulle maak dit verwronge, hulle maak geen onderscheid tussen heilig en onheilig nie, daarom dat jy dit vandag kry, dat homoseksuele dominees al in die kansel staan. Geen onderscheid tussen heilig en onheilig nie, daarom dat mense vandag maar net kan saamwoon, die huwelik het geen waarde meer nie, daar is net nie onderscheid tussen heilig en onheilig nie, daarom dat die volk so verwronge geraak het in hulle godsdienst. My vriende, daar is geen onderscheid nie, in dieselfde asem, wanneer, kyk nou vandag het ons nou baie van hierdie video's al gesien, tot oorlopens toe van wat nou in Senekal gebeur het, en elke tweede een het nou een antwoord wat hy daarvoor gee, en al wat ek hoor is, die een oomblik vloek hy soos een matroos, die volgende oomblik sê hy, die man daarboe is ons antwoord, die man daarboe, en dan vloek hy weer soos een matroos, en dan sluit hy af deur te sê, God seën julle. Wat dink mense? God laat hom nie bespot nie, oor hierdie soort bedrog, dat mense dink, hy kan leef en doen soos wat hy wil, en in dieselfde asem, net die woord God hier en daar sê, en dink dat God ons nou hiervoor moet seën. Het mense hulle verstand verloor? Ek kan jou sê wat hulle verloor het. Hulle het 'n perspektief op wie hierdie God is verloor. Dat hy 'n heilige God is. Dat hy 'n heilige God is. Maar die geestelike leiers maak geen onderskeid tussen heilig of onheilig nie, want hulle wil nou nie mense afronteer nie, nou is die kollekte minder. Nou kom hulle nie meer kerk toe nie. En wat is die uiteinde daarvan, sê vers 26, wat sê God, wat is sy evaluasie van hierdie situasie? Ek word onder hulle ontheilig. Dan word hierdie tekst gaan ook verder, nie net oor die politieke lei of oor die geestelike leiers nie, maar praat van die mense van die land. Let op, nou praat het van die mense van die land, geen nasie of volk word hier uitgesonder nie, maar daar word gepraat van die mense van die land. Wat gaan aan in ons dag? Dis moorde, dis verkrachtings, dis plaasmoorde op die wreedaardigste maniere. Nie is 'n kont of 'n minuut wat verby gaan in ons dierbare Suid-Afrika wat hierdie dinge aan die gang is nie. Ons het 'n bloedland geword, die bloed vloei. Mense wat op die wreedste maniere vermoor word. Akeligste dinge wat gebeur. Die troubreek wat daar is teenoor God. Die sonde, ek sê jy moet net bietjie Hartenbos toe gaan oor 'n naweek, dan sien jy hoe vloek en rook en suip en hoe reer jong mense wat nou net uit matriek uit is, jy moet net bietjie soen toe gaan, om te sien wat hulle alles doen, die dwelms wat hulle gebruik, nou praat hulle die prachtigste Afrikaanse taal, soos ek en u, en kom hulle hier van Pretoria af, en gaan hulle daar onder toe, en maak uit in een hart en bos, en oralste waar hulle by mekaar kom, hulle doen die wreedste goeters, en dan, het hulle seker een jaar of twee van tevore, nog belydenis van geloof ook afgelê. My vriende, die wreedste goed, die mense van die land, my vriende, ek vra jou, ek is nie besig om te oordeel nie, ek vra jy, kan God hiermee met hierdie dinge tevrede wees? Kan hy daarmee tevrede wees? Kan hy? Weet jy wie hy is? Kan hy? Hy gee dan in vers 30 vir ons 'n oplossing, wat hy vra, selfs in hierdie donker uur, ek het onder hulle 'n man gesoek, wat 'n muur kan bou, en voor my aangesig in die bres kan staan vir die land.
Hy het iemand gesoek wat voor sy aangesig kan staan, selfs in hierdie donker uur, selfs met al hierdie geweld, met al hierdie bedrog wat aangaan, met al hierdie overspel, met al hierdie hoereerderij, selfs in dit alles. Soek hy nog iemand, hy is bereid om nog een laaste genade te gee, as hy een man, hy sê as hy een man kan kry, as hy een persoon kan kry, dit is die aard en die karakter van God, selfs toe hy Sodom en Gomorra wou vernietig het, het hy het, en met Abraham in een gesprek getree, dat hy bereid was om dit selfs af te skal, van 50, later 40, nog minder, nog minder, nog minder, al kry hy een haantjie vol, sal hy nie verwoes nie, dit spreek van sy genade, dit spreek van sy barmhartigheid, dat hy nie God is wat met 'n sweep reg staan om te slaan nie, dat hy genade wil gee, dat hy vol van erbarming is, hy soek een man, hy soek iemand, wat deur die Heilige Gees gedrywe sal wees, om te doen wat reg is, soos Abraham geroep is uit die land van die Galdeers, soos Moses aangestel is, om Israel uit slavernij te verlos, soos koning David achter die skape uitgehaal is, soos die 12 disciples weggeroep is van die visstokke en van die visnette. Hy soek iemand, hy soek 'n man om 'n muur te bou. Dit praat van herstel wat verkeerd is, maak gesond wat siek is, ban die sonde uit, kry die samelewing gesond, orden die prioriteite, om 'n muur te bou. In die breste tree praat van om bereid te wees om selfs die vyand te trotseer, om die vyand uit die stadspoort uit te hou, om voor God se aangesig te staan, want in hierdie konteks, in die geestelike sin van die woord, praat dit dan van om die grimmigheid van God van 'n land af weg te hou. God soek iemand. Die oplossing lê daarin, my vriende, dat al is dit 'n kind van die Here, kom ons maak dit meer fout, die kinders van die Here, hulle regmatige plek inneem. Dis die oplossing, dat kinders van die Here hulle regmatige plek inneem voor die aangesig van God. 2 Timoteus 1 vers 17 sê, want God het ons nie gees van vreesachtigheid gegee nie, ons gaan nie weghardloop, ons gaan in die bres tree. Efesiërs 6 vers 11 sê, trek die volle wapenrusting van God aan, sodat julle staande kan bly teen die liste van die duivel. 2 Korintiërs 10 vers 5 sê, terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerk is teen die kennis van God en elke gedagte gevange neem tot gehoorsaamheid aan Christus. Die oplossing lê daarin dat kinders van die Here hulle regmatige plek as sout en lig in die wêreld sal inneem. Dat ons nie aan hierdie wêreld gelykvormig sal word nie. Iemand het by geleentheid gesê, die verval van 'n land of van 'n nasie is nie omdat slegte mense verkeerde dinge doen nie, maar is omdat Christene niks doen nie. My vriend, God soek iemand vanoggend wat hand opsteek, wat sê, hier is ek. God soek mense vir voltydse diens. Hy soek 'n man, 'n vrou, 'n seun, 'n dogter, wat sê, hier is ek, ek sal my lewe daaraan wy om 'n muur te bou. Ek sal spreek wat reg is, ek sal sê, so sê die Here, ek sal myself laat oplei, ek sal gaan vir voltydse opleiding, ek sal 'n predikant word, ek sal 'n sendeling word, ek sal gaan na die wit oes lande, om die evangelie van Jesus Christus te verkondig. Hy vra, wie sal ek stuur, en wie sal vir ons gaan? Hy soek bidders, mense wat in die bres sal tree, wat hulle knie sal buig, en sê, Here, ek is hier, ek stry, ek sal intree, ek sal in hierdie gat in die muur sal ek kom staan. Ek sal my plek kom vol staan. Die vraag is, vriend, as die Heer Jesus vandag hier is deur sy gees. Ons glo God is hier deur in sy teenwoordigheid, deur die werking van sy gees.
gaan hy moet rapporteer in die hemel, voor die troon van God. Ek was daar by Wonderboom gemeente, ek was daar, hulle het by mekaar gekom, die woord is verkondig, hulle het lekker saam gesing, maar ek het niemand gevind nie. Die een het gesê ek is te oud, die ander een het gesê ek is te jong, die ander een het gesê, wat kan ek nou doen? Die ander een het weer gesê, wat van my besigheid, wat van my kinders? Ek was daar, maar ek het niemand gevind nie, niemand gevind, wat hand opsteek en sê, Here, hier is ek. Ek sal in die bres tree. Vir my gesin, vir my familie, vir my kerk, en vir my land nie. Die probleem is, mense wat nie hand opsteek nie, wat nie reageer op die stem van God wat roep nie, weet jy wat doen sulke mense? Hulle skinder, oor die slegte toestand, van die kerk, van die land, hulle praat sleg, hulle beledig, hulle is maar net soos die rest van almal, wat al die probleme raak sien, maar wat niks daaromtrent doen nie, weet jy wat doen hulle, hulle skop die bres, hulle skop die muur net groter oop, dis al wat hulle doen, maar nie in die bres, in hierdie tyd het ek opnuut gedink aan die roeping, toe die Here my hiernatoe geroep het, en ek dink nie, ek het dit al ooit vir u gesê nie, maar hoekom het, wat se tekst het die Here vir my gegee, toe my hiernatoe gestuur het, en in hierdie tyd met die beroep na maakheid, het ek net opnuut weer gedink aan wat het die Here vir my gesê, en dit het my opnuut by die plek uitgekom, uitgebring waar ons aan hierdie opdrag om in die bres te tree, gehoorsaam sal wees. Amos 7 vers 15 het die Here vir my gesê, maar die Here het my agter die kleinvee weggeneem en die Here het aan my gesê, gaan heen profeteer teen my volk Israel. Vertel vir hoe oulik hulle is nie. Profeteer teen my volk. En ek steek vanoggend opnuut hand op, as die Here vra, wie sal in hierdie bres tree? Dan steek ek my hand op en ek sê, Here, ek sal opnuut my verantwoordelikheid nakom, om my volk hulle sonde te wys, sodat hulle hulle tot God kan bekeer. Ek vra jou vriend, wil jy nie vanoggend opnuut 'n oorgawe aan God maak? Opnuut 'n oorgawe en sê, Here, ek gaan nie deel wees van die probleem nie, maar deel wees van die oplossing, ek sal voor u kom staan. In die laaste plek, die ongeluk, omdat niemand gevind is nie, vers 31, daarom het ek my toren oor hulle uitgegiet, deur die vuur van my grimmigheid het ek hulle verteer, hulle wandel het ek op hulle hoof laat neerkom, spreek die Here, Here. Vriende, as ons hierdie tekst lees, dan besef ons dat God is 'n waarmaker van sy woord. Dit wat hy beloof het, sal hy doen, dit sal hy doen. As daar nie onderskeid is tussen heilig en onheilig nie, as almal maar net voortgaan en hulle eie paaie loop, as dit is soos in die dae van Noag of soos in die dae van Lot, dat almal drink en trou en gee in die huwelik uit en bou en breek en gaan maar net voort met hulle lewe sonder dat hulle aan God dink, as God buite rekening gehou word, dan sal God dit op ons eie hoof laat neerkom. Op ons dorpe, op ons land, op ons kerk, op ons gesinne. En die bloed sal op niemand anderster se hande wees as op ons hande. Ons wat dan sê, ons weet wat die evangelie van Jesus Christus is. As ons die gevaar sien aankom en ons waarsku nie soos 'n brandwag, dan sal die bloed op ons hande wees.
As ons maar net stil bly, as ons ons ore toestop, as ons die gedreun van die perde hoor aankom, as ons die projektiele wat afgevuur word op ons waarneem en sien en ons stop ons ore en ons oë toe en ons druk ons kop in die grond in, ons is besig met volstruispolitiek en ons verraai ons roeping om sout en om lig te wees, dan sal God die bloed van ons hande eis. Die appel vanoggend, stop jou planne, stop waarmee jy besig is, stop jou ideale, stop jou drome, en hoor wat God vir jou sê. 1 Korintiërs 9 vers 16, want as ek die evangelie verkondig, is dit vir my geen roem nie, want die dwang is my opgelê, en wee my as ek die evangelie nie verkondig nie. Ons het 'n roeping en ons het 'n boodskap van God af ontvang en die vraag is, gaan ons sout en lig wees? Gaan ons ons taak volvoer? Gaan ons doen waartoe hy ons geroep het? Wat antwoord u as God vandag sê, hy soek jou om in die bres te kom tree? Amen. Hemelse Vader, ons buig voor u as gemeente, en ek is die eerste een wat sê, Here, ek tree toe tot hierdie geestelike stryd, om die afvalligheid, om die sonde en onheiligheid van ons mense uit te wys, maar nie net uit te wys nie, om hulle na Christus toe te wys. Ek tree toe in hierdie stryd in gebed, om te bid, altyd deur, om voor u troon te verskyn. En ek bid ook vir elke man, vrou, seun of dogter, wat vanoggend ook hulle hand opsteek en sê, Here, ek tree ook toe, om in die bres voor u te staan. Hier is ons, Here, Pretoria Wonderboom gemeente, gebruik ons om u lig uit te dra. Ek bid vir elkeen wat 'n eerlike oorgawe vanoggend maak. Ek bid vir die wat hulle harte verhard en steeds nie toetree nie. Ag Here, dat u tog diep inspraak in elkeen se lewe en se hart sal kry, dat hulle sal sê, Here, hier is ek, stuur my, gebruik my, werk met my, werk deur my. Dit is die gebed van my hart, dat dit waar sal wees in ons lewe. Amen.